Prof. Negers, goedemorgen. Ik hoop het gaat nog goed met jullie. En welkom dan bij ons eerste herzieningstoets. En hier gaan we oor kwartaal 1 se werk en dit kry ons dan op bladsy 56 tot 57. Nou, hier is baie soortgelijke vraag aan wat ek jou kan vra of gaan vra in een toets of een examen. Formaat is amper baie dieselfde, natuurlijk gaan die vraag een bietjie verskil. Maar jullie gaan zien, jullie het 60 minuten voor 60 punten. Probeer het voor mij alsjeblieft doen zonder om in je handboek te gaan kijken. Lees ook je handboek eens een keer dier, wat de eerste kwartaal zijn werk dier ons gedoen het. En dan gaan probeer je dit voor mij antwoord zonder om je handboek te gebruiken. Oké, maar wat ik dan vandaag gaan doen in hierdie, jullie gaan zien, is niet baie lang klas nie. Ek gaan net hierdie toets met jou gaan en dan natuurlijk gaan jy dit vir my op jou eie gaan doen. So as ons dan kyk na vraag 1, hulle sê vir jou, gee die betekenis van die volgende woorde en begrippe. So gee die betekenis, sê vir jou, ek vraag vir jou vir die definisie. Hierdie is nie in jou eie woorde nie, jy kan nie raai wat dit is nie, dis wel dit is precies soos wat hy in die handboek staan. Jy kan nie, soos ek sê weer eens, jy kan nie jou eie woorde gebruik nie. Probeer dit so naas moontlik aan die definitie doen wat in jou handboek gegee is. Nou die eerste een waarvan ons kyk, 1.1 is die technologische proces, wat beteken het? Een statische las, skeersterkte, orthografische tekeningen en omgevingsimpak. Nou jy sal sien, hy tel 10 punte, so elkeen tel 2, en is baie belangrijk dat jy 2 of die twee correcte feite noem, jy kan nie enige goed gaan noem nie, ek sê weer groep nie, dus wees berade op, wees seker, jy verstaan wat beteken, as ek sê, gee die betekenis van die volgende begrippe, gee die definities, baie belangrik, ek sal vir jou vra in die toets, gee jou opinie, of gee jou mening, as ek vir jou vra vir jou eie woorde, hierdie alles asblief uit die handboek uit. 2.1, wat er type brug is dit? Kijk, so hy tel 1 punt, en noem vir my die prentjie wat sy brug is dit. 2.2, nou vir sy vir jou, teken nou die brug sy sy aansig in 2D. So hoe gaan die brug lyk, as jy van die kant af kyk, 2-dimensioneel, so baie eenvoudig. Gebruik dan pijle om die richting van die kragte wat op die brug inwerk aan te toon. So jy gaan vir my sê, ok, hier is drukkracht, hier is spanningskracht, hier is draaikracht, hier is skuifkracht, buigkracht, en natuurlijk op die regte plekke. Gebruik pijltjies om dit aan te toon. Maar nou sê dat jy gee byskrifte vir die onderskeie dele van die brug. So jy het 2 goed wat jy in 1 doen. Eerstens, teken die brug 2-dimensioneel en gebruik pijle om aan te dui. Okay, hierdie pijle is vir dit, daai pijle is vir dit. En die pijle word gebruik vir die kragte. Is dit spanning, drukkracht, daai 5 kragte wat ons ken. En dan die tweede deel sê dat jy gebruik nou byskrifte om die onderskeie dele van die brug te benoem. Is dit een balk, een kolom, een wat ook al. 12 punte. Nou sê ek vir jou by 2.3, teken vir my die tabel oor in jou handboek, of in jou skrif, verskies, jy doen alles in jou skrif, pas die kolomme recht by mekaar. Nou, jy sal sien. Motors en ander voertuie, ankerblokke, die dek van die padoppervlak, stutte en die torings. Dit los jy vir my onder mekaar. Dan het jy nou die volgende optie, jy kan vir my daai hele tabel net so oorteken en met pijltjies die regte is verbind, of jy kan langs elkeen net sy regte beskrywing, as ek het vir so kan stel, neerskryf. Baie eenvoudig, maak het vir jou interessant. 2.4, ek snel op bladsy 57, wat word met 'n ongelyke las bedoel? 2.5, gee 2 voorbeelde van 'n ongelyke las wat op hierdie brug kan inwerk. So jy gaan nou nie vir my praat van allerhande weird laste nie, ongelyke las wat op die brug kan inwerk. Dan nummer 3, voltooi die tabel oor die kenmerke van materiaal. Nou ek het jou gesê, elke materiaal sy eie kenmerke, met ander woord sy eie eigenskappe, van die materiale, en hulle sterktes en swakhede as boumateriaal. So kyk na die eerste een is hout, wanneer het kom by hout as 'n boumateriaal, onthou ons praat nie van hout as 'n boom of 'n ding nie, ons praat van hout as jy hom gebruik as 'n boumateriaal. Wat is sy sterkpunt, wat is sy swakpunt? Selfde met staal, yster, beton en dan natuurlik versterkte beton. Daar gee ek het vir jou. Kan maklik afbreek, roes, duur, verloor sterkte teen hoë temperatuur,
ensovoorts. Jy pas vir my. Al die goeders moet iewers in pas. So jy gebruik al die sinnetjies en jy skryf vir my die sterkte en die swakhede neer. Jy gaan nie net een skryf nie, maak seker jy skryf al hierdie vir my neer asseblief. Dan nommer 4, teken 'n kubus met afmetings. So breedte, lengte en hoogte sê hulle vir jou is 10 cm. Dan word jy weer eens 'n vierkant, 'n kubus, dis 'n vierkant. Jy weet al sy sye is ewe lank. Maar nou sê hulle vir hom, gaan teken vir my die kubus, maar toon die kubus in isometriese projeksie. Nou julle, as jy terug gaan kyk, wat sy 11 en 12 het ons 'n kubus geteken, eers as 'n skynstekening en toe as 'n isometriese tekening. So hulle sê nou net vir jou, gaan teken hom met daai afmetings, maar teken hom asseblief isometries. Baie, baie maklik. 5.1, lees vir my deur die scenario. Hulle sê vir jou, 'n muurboekrak van hout in Doemie se kamer word aan beide kante deur kompieskroewe in die muur ondersteun. Dit kan nie 'n swaar las dra nie. Hy wil die boekrak versterk sodat dit nou meer boeke kan dra. Nou by 5.2, teken nou 'n 3D-skets van die struktuur wat jy nou gaan gebruik om hierdie probleem van hom op te los. 3D-skets, jy kan hom vir my of skuins 3D teken of isometries 3D, hulle spesifiseer nie. Maar met byskrifte natuurlik. Dis bitter belangrik, jy sal sien hy het al 6 punte. So teken 'n oplossing in 3D, isometries of skuins met byskrifte om hierdie probleem te kan oplos. Nou julle het 'n uur om hierdie te kan voltooi. Probeer dit vir my asseblief doen. Probeer dit op jou eie doen, dan het jy dit klaar. En as jy nou regtig vasbrand en dan sukkel, gaan deur jou handboek, maar jy moet vir my alles antwoord. Moenie dit goed oplos nie, maar dit is baie baie eenvoudige vrae. Ek seker julle gaan nie sukkel daarmee nie. Kyk, graad 9 is dit van my kant af. Jy gaan sien, dit is baie baie kort lesie. Maar ja, baie baie sterkte. Wees asseblief veilig, pas jouself op, bly gesond. Moenie aanjaag nie. Moenie jou ma en pa te veel grief gee nie. En ja, bly veilig tot ek julle weer sien. Cheers julle.